Johan Gerber, Marco Joubert, Wynand Groenewald, Willem de Lange, Hansie Jansen van Rensburg, van Jordan, Vel Venter, Neil de Lange, Benut Smoek, Renier Vermeulen, Niels Gerber. As ek die grondpad vat, stamp dit tot hier in my hart. Want hierdie sintplaatpad het net toe om met my te praat. Vat die afdraai tot by die plaashek, waar die bosveld loer die hello way. Hierdie bosveld Afrika, gebrandmerk in my are. Daar waar die son gaan sak onder die Kremetart, sal jy 50-50 gewees? Net 50-50. Net 50-50. Okay. Ja, ek was daar al twee. Jagspan. Eerste twee aande was drinkspan, maar daarna toe gaan ek in die jagspan in. Dis 'n drinkman. 'n Drinkspan altyd. Definitief van die drinkspan. Ja, die jaar ek was aan die drinkkant gewees. Jy het eintlik een ding gemis daar. Ek dink ek was deel van die kosspan. Ek was deel van die drinkspan. Deel van die jagspan hierdie jaar. Al twee. Sal sê 80% jag, 20 van die drink. Daar waar die son gaan sak onder die Kremetart, sal jy vir my kry. Daar waar die vlamme praat met die harde kool, sal jy vir my kry. En as my tyd moet kom, kom lê my neer, want ek wil net hier bly. Hierdie bosveld Afrika, gebrandmerk in my are. En met die eerste reën sien jy hoe God die aarde seën. En die rooi boklam weet nie van die leeu wat in die skadu staan. Maar dis die sirkel, dis die lewe. Om die kampvuur maak dit alles sin. Hierdie bosveld Afrika, gebrandmerk in my are. Daar waar die son gaan sak. Ek waterbok koei. Rooi hartbees koei, twee varke en 'n blesbok ram. Blesbok, gewone blesbok en 'n rooibok rammetjie. Blesbok. Blesbok. En blesbok koei en een kudu. Twee teen die bors en een vir die keel. Trap laat hy prop en breek maar die seël. Geel pap en mamba gevis oggend sy ontbyt. As 'n stoetbul omstorm sal die koeie vir hom fluit. My jou maat, jy moet weet, is 'n storie oud soos tyd. 'n Eeuwenlange bloedlyn waar die kakies laat skei. Sit soos 'n bondvoet bosluis as sy klap rugby speel. 'n Tok teen die kop is vir hom nooit te veel. Almal staan na die dek as sy sweetie sy deel. Twee teen die bors en een vir die keel. Het jy al 'n buffel op die lippe gesoen? O, held is gevaarlik, maar man moet dit doen. 1, 2, 3 stukke. Roe net soos jam, 'n bottel Buffelsfontein sit jou terug in jou pram. Hy het op sy troudag gestriktas van 'n dropper gebuig. Die hele blerrie dorp was daar om te getuig. Sy skurwe hakke het hier sy vellies geskeur. Toe hy sy eerste 3 tree na die kansel toe gee. Het jy al 'n buffel op die lippe gesoen? O, held is gevaarlik, maar man moet dit doen. 1, 2, 3 stukke. Roe net soos jam, 'n bottel Buffelsfontein sit jou terug in jou pram. maar die siel. Hey! Twee deur die bors en een vir die keel. Trap maar hy brok en breek maar die seël. Twee deur die bors en een vir die keel. Trap maar hy brok en breek maar die seël. Hey! Het jy al 'n buffel op die lippe gesoen? O, helft is gevaarlik, maar man moet het doen. 1, 2, 3 stukke, proe net soos jam. 'n Bottel Buffelsfontein sit jou terug in jou gram. Twee teen die bors en een vir die keel. Trap laat hy prop en breek maar die seël. Want boer loop nie deur my are. In die rooi grond wat na die reën my hande rooi kom vlek, is dieselfde wat my hart, my siel en gees bedek. Ek ruik 'n storm aankom, ek sien 'n volk wat saamdrom. In Afrikaans het ek geleer hoe om te bid en praat. Dit is my taal, my trots, die rots wat ek by my dra. Niemand sal dit wegneem, baie het al probeer. Want boer loop nie deur my are, generasies jare. Ek sal het skree tot jy my hoor. In Afrikaans sal ek staan en saam praat. Dis wat ek droom as ek slaap. Dis hoe ek bid en hoe ek glo. Want boer, boer loop deur my are. Soggens kyk ek hoe die son die lande voor my verf. Ek sal dit aanhou doen tot ek eendag sterf. Ek sal waardeer wat ek het, van die tafel tot bed. Op my knieë sal jy my vind voor ek saans gaan slaap. Dit is die tyd waar ek opreg met my Skepper praat. So laat 'n nuwe dag kom waar ons kan staan op een droom. Want boer loop nie deur my are, generasies jare. Ek sal het skree tot jy my hoor. In Afrikaans sal ek staan en saam praat. Dis wat ek droom as ek slaap. Dis hoe ek bid en hoe ek glo. Want boer, boer loop deur my are. Oom Bernard. 100% oom Burns. Hy het hom. So op sorg, definitief oom Bernard weer, nê. Nee. Hy is long van. Bernard, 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 Bernard. Oom Bernard. Los aan oom Bernard. Ja, dis een, dis ou Bernard. Ek dink nie dis te moeilik om te kies nie, want oom Bernard spook. Vat hom los. Ag, oom Bernard, hy wen altyd. Oom Lang Willem, hy lyk soos erg gesny. Ja, hy bly maar staan. Oom Bernard. Bernie. Bernie, sal definitief daai ouetjie weg. Sê vir ons oom gaan volgende jaar nie wen nie. Hy gaan volgende jaar nie wen nie. Hoekom nie? Hoe gaan oom nie wen? Hoekom moet ek hierdie jaar wen nie, want ek het dit nie nodig gehad. Hoeveel dae? Hier is baie ouens wat lekker geoefen. Ek het niks gedoen hierdie jaar nie. Die tannie en om hierdie ding Ruta te het wen. al het. Ja. Hoe lank het jy gevat om daai trofee te Nee, ek het dis mooi geweest. Laas naweek begin en Tannie en Ruta het al Hierdie naweek klaar gemaak. ja, nee, ek het 2 naweke gevat op hierdie ouetjie te doen. Maar ek wil hom nie eintlik huis toe vat nie. Maar oom moet maar. Ja, lekker. Gaan ons vrou kwaad wees? Kyk nou weer by die huis. Man, jy sien dit, hy is jy is op die Daar is so 'n varkie daar, wat 'n fok. Maar die enigste manier hoe jy nie 'n trofee gaan huis toe vat nie, is as jy 'n trofee bou vir tweede plek. Ja. Ja. Ons gaan moet 'n tweede plek wenner Daar moet gaan nooit kry. iemand vir kan wees wat hom wen. So daai is number 1. Oom gaan 'n takkie moet kry met twee armpies van number Ek 2. wil hulle mooi terug hê. Vir tweede plek. Maar Ja. wie het hierdie enetjie gekoop? Neil de Lange, ja. En dis nou dus die varkie langs die takkie. Ja. En toe kom die ouetjie langs die ouetjie. Ek neem Ja. aan oom hulle het gebraai. Nee. Toe kry hom die dit is my sakkie hout en toe sien hom Ek as 'n het mooi dit laas jaar hiernatoe gery, toe staan die varkie daar op die middel van die bakkie se kantertop. Wat noem jy dit? Kanter. Yes, dashboard. Dashboard, ja. Ek is Afrikaans, hoor. Nou wat noem 'n mens dit Afrikaans? Fucking. Daar kap nog. Ja, ek het nog gekom. Wat 'n fok is 'n dashboard in Afrika? Countertop. Die vollas 'n bonnet. 'n Klaster. 'n Konterbo. Ja. Ja, onderste bo konter. Ja, maar eintlik skryf ek hierdie na 'n paar manne hier toe, want dit was nie net ek nie, dit was Nee, oom moet een maak, moet twee vang. RG Snyman hierso. Oom Johan. Ons het 'n bietjie geslaap. Ja, maar hy was moeg. Skaam gekry vir my pa. Ja, ek like hierdie ouetjie. En oom sê nie eens dankie vir hom se seun nie. Niks. My seun is hier hierdie jaar. Maar hier sit Hier hy is dan. hy tyd. Ja, ander vrot riet. 'n Ander doos. Eierkop. Nie fok skrik hy oom het hier daai dood volvat. Ek sal ook ons seun nie is nie. Nee, my seun gaan lyk my nooit hier uitkom nie, want hy's so fucking ver. Maar Dis soos Neil. Hy gaan volgende jaar. Nou is hoekom my nuwe seun hier is en Nee, oom, wag net. Oom se seun Ons is is nou niks van Richards hom, Bay, want né? Ons is die venters. Richards Bay. Oom se Ag, seun. jy's ook 'n venter. Jy's Nou ook 'n oom is venter. niks van ons nie. Ons is venters. Ons is venters, ja. Sê my gou, maar oom se seun bly in Richards Bay, né? Ja. En dit is bly. Marco het 'n diepseeboot. En 'n huis in Richards Nee, Bay. maar hy wil nie regtig in die see gaan nie. Ek dink hy is fucking bang. Nee, maar ons ry hom om. Ja, ons tot ry hier in hom. Rotterdam. Ja. Op loskop uit hier oor die walle. En bring ons hom. Ja. Nee, is mooi. Ja, dankie. Dankie manne. Dankie. Dankie oom Binnet. Min slaap groot braai loods tot game drive klei hy vra vlek. So proef vryheid vat my bietjie bos toe. Ek wil asmaal. Ja. Wyntjie nat maak bietjie visvang. Jammer liefie, syne swakkie, vat my bietjie dank toe. Ek wil asemhaal. Is ja. Bok het weer gebel. Nie my vrou nie, maar my bel. En of vier is vir die gees, of vier is vir trofees. Pak nou maar 'n tassie, jy weet jy wil nie wees. Maar dit gaan moet mooi man, hierdie is 'n jagtrip. Loop daar jy. En of vier is vir die jol, of visse in katrol. Pak nou maar 'n koeler, maak my glasie vol. Hierdie is 'n groot dam, ons gaan bietjie vis vang. Katrol, papa, katrol. Dit wat gebeur op die jagtrip. Bly op die jagtrip, verstaan jy? Herlei big five, klein glas, groot fines, kan jy dalk daai afstand reg ry, vat my bietjie bos toe. Ek wil asemhaal. Stoot hom, papi, stoot hom. Diepsee rofruk, snoep proe heerlik. As jy naar word, vat 'n groot sluk, vat my bietjie see toe. Ek wil asemhaal. Maar ek raak dan seesiek, man. Bok het weer gebel. Nie my vrou nie, maar my bel. En of vier is vir die gees, of vier is vir trofees. Pak nou maar 'n tassie, jy weet jy wil nie wees. Maar dit gaan moet mooi man, hierdie is 'n jagtrip. Hou die lood in die lug, lood in die lug, papa. En of vier is vir die jol, of visse in katrol. Pak nou maar 'n koeler en maak my glasie vol. Hierdie is 'n groot dam, ons gaan bietjie vis vang. Dit wat gebeur op die jagtrip. 3 dae laas gestort. Jy stink man. Bokkie, sien jou binnekort. En of vier is vir die gees, of vier is vir Definitief 'n baie trigger happy mannetjie hierso wat daar soos julle gesê het, sy pa se beursie bietjie leeg geskiet het, die ou klein William. Ek dink hy sal die kant of the hand vat namens my. Dis nou die ou wat die kakse aangejaag het. Ja. Ja. Ah nee, Willem. Hoekom sal jy vir William kies? Wit blesbok en muskote en baie kakke. Ek gaan vir William nomineer want hy het 'n poes goeie shot geskiet, nê. Nee. Ja. Op 'n wat se bok is daai nou weer gewees? Miskien blesbok? 'n Blesbok, ja, so wit, mooi blesbok wat kakduur is, ja. Oom Johan, Hoekom sou hom so sê? want hy skiet 'n bok en los hom in die veld. Ek Ek sal definitief William kies. Hoekom? Want hy skiet 'n bok wat nie eens op die pryslys is nie. 'n Wit blesbokkie, miskote, agter oorskote en die mannetjie is Oom Bernard besig. was hierdie jaar weer die Nee, kant of daan. Ja, die kant op daan gewees. Ja, ek sal sê William, hy het geskiet wat hy nie moes nie, maar ek sal vir Marcel kies met daai eerste drie miskote, daai eerste. William. Ek sal nie daarmee stry nie. Hoekom sê jy so? Yes, nee, jy kan nie 'n ou se wit blesbok skiet en hy wil hom nie laat skiet nie en jy kan ook nie in die kamp 'n skoot aftrek nie. William. Hoekom sal jy so sê? Want hy kan nie onderskei tussen grys en bruin en wit nie. Definitief oom Johan. Hoekom? Want hy skiet die kleinste geweer, die verste skoot en die grootste bok. Hoekom? Want hy het die verkeerde bokke geskiet en hy het misgeskiet en hulle het 'n bok geskiet wat hulle jakkals hulle bok geëet het en hom volgende dag eers gaan haal het. Ek dink William vat hom. En sonder Hoekom sonder sal jy so kwessie. sê? Ja, van wat ek gehoor het, is dat het van snaaks gewees, paar bokke misgeskiet. Snaakse goed gebeur. Ek dink William. 1984, ons was vyande gewees, mekaar gerol daar by die fietsloodsie, was 'n doring in my vlees. Toe 2 weke later was die oorlog verby, ons het die wit vlag gehys, 'n beter pel kon ek nie kry. Ons was so reg soos reën, ons was so in soos gin. Kan jy glo dit is al jare, maar dis net die begin. Ons het bloedbroers gesweer met my eerste knipmes. Ek sou spoor sny as jy jou bok sou kwes. Bloed is dikker as water.